Hi vriende, hoe gaan het met jou op hierdie Vrydag, 17 Mei? Nou, ek het 'n bietjie vanmôre gedink aan Geestesgesondheidsbewusmakingsmaand. Wat 'n lang woord is daai nie. Nou, ter ere van Geestesgesondheidsbewusmakingsmaand, wou ek diegene ondersteun wat tans deur iets uitdagends gaan. Of daardie persoon jy is, of 'n geliefde is, het ek 'n eenvoudige eerste stap na 'n meer hoopvolle en bemagtigde toekoms. Dis dankbaarheid, vriende. Dis ongelooflike medisyne. Elke keer as jy jouself vra om aan een ding in gedagte te bring waarvoor jy dankbaar is, gaan jou gedagtes aan die werk om die vraag te beantwoord. Soos jy die versoek verwerk, oefen jy eindelijk jou gedagtes oor hoe om te dink. Jy leer dat het belangrik is om makkelijk toegang te hê tot dinge om voor dankbaar te wees. En wanneer jy dit genoeg doen, begin jy eindelijk die onbewuslike patroon verskuif. Jy begin meer dinge sien om voor dankbaar te wees sonder om vir jouself te sê. En hoe meer jy dit doen, hoe meer gebruik jou onderbewussyn dankbaarheid as 'n filter vir alles wat dit waarneem. So vir diegene wat tans geestesgesondheidsuitdagings het, is dit iets baie eenvoudig om te probeer. Vra die vraag, waarvoor kan ek op hierdie oomblik dankbaar wees? Eerstens benader dankbaarheid as 'n breinfokus. Probeer om negatiewe gedagtes hierin te probeer vervang. Ek is John Durker en ek glo in jou. Ons maak weer so.